1 Konings, hoofdstuk 17. En Elia die Tisbiet uit Tisbe in Gilead het vir Agab gesê: "So waar as die Heere, die God van Israël leef, voor wie se aangezig ek staan, daar sal geen dou of reen in hierdie jare wees nie, behalwe op my woord." Toe kom die woord van die Heere tot hom en sê: "Gaan hier vandaan weg en draai jou na die ooste toe, en steek jou weg by die spruit Krit, wat oos van die Jordaan is, en jy moet uit die spruit drink, en ek het aan die kraaie bevel gegee om jou daar te onderhou." En hy het gegaan en gehandel volgens die woord van die Heere. Hy het gaan bly by die spruit Krit, wat oos van die Jordaan is. En die kraaie het vir hom smorgens brood en vleis gebring, en saans brood en vleis, en hy het uit die spruit gedrink. Maar na verloop van tyd het die spruit opgedroog, want daar was geen reën in die land nie. Toe kom die woord van die Heere tot hom en sê: "Maak jou klaar, ga na Sarfat wat by Sidon is en bly daar. Kyk, daar het ek aan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou." Daarop het hy hom gereed gemaak en na Sarfat gegaan. En toe hy by die ingang van die stad kom, was 'n weduwee juis besig om daar houtjies by mekaar te maak. En hy roep haar en sê: "Gaan haal toch vir my 'n bietjie water in die kan, dat ek kan drink." Terwyl sy loop om dit te gaan haal, roep hy na haar en sê: "Bring toch vir my 'n stukkie brood saam." Maar sy antwoord: "So waar as die Heere uw God leef, ek het nie 'n broodkoek nie, net maar 'n handvol meel in die pot en 'n bietjie olie in die kruik. En hier maak ek nou 'n paar houtjies by mekaar. Dan gaan ek en maak dit vir my en my seun klaar, dat ons dit kan eet en sterwe." En Elia sê vir haar: "Wees nie bevrees nie. Gaan heen, doen volgens jou woord, maar maak eers daarvan vir my 'n broodkoekie en bring dit uit vir my. Daarna kan jy vir jou en jou seun iets klaar maak. Want so sê die Heere, die God van Israël: die meel in die pot sal nie opraak en die olie in die kruik sal nie minder word nie, tot op die dag dat die Heere reën op die aarde sal gee." En sy het gegaan en gehandel volgens die woord van Elia, en sy het geëet, sy en hy en haar gesin, daalank. Die meel in die pot het nie opgeraak, en die olie in die kruik nie minder geword nie, volgens die woord van die Heere, wat hy deur die diens van Elia gespreek het. Na hierdie dinge het die seun van die vrou, die eienares van die huis, siek geword, en sy siekte was baie ernstig, totdat daar geen asem meer in hom oorgebly het nie. Toe sê sy vir Elia: "Wat het ek met u te doen, man van God? U het na my gekom om my ongeregtigheid in gedagtenis te bring en my seun dood te maak." Maar hy antwoord haar: "Gee jou seun vir my." En hy het hom van haar skoot afgeneem en hom opgedra na die bokamer waar hy self gewoon het, en hom op sy bed neergelê. En hy het die Heere aangeroep en gesê: "Heere my God, het u selfs oor die weduwee by wie ek as vreemdeling vertoef, 'n onheil gebring deur haar seun te laat sterwe?" Daarop het hy hom 3 maal uitgestrek oor die kind, en die Heere aangeroep en gesê: "Heere my God, laat die siel van hierdie kind tog in hom terugkeer." En die Heere het Elia verhoor, en die siel van die kind het in hom teruggekeer, sodat hy weer lewendig geword het. Daarop neem Elia die kind en bring hom af uit die bokamer in die huis en gee hom aan sy moeder, en Elia sê: "Kyk, jou seun lewe." En die vrou sê vir Elia: "Nou weet ek dit, dat u 'n man van God is en dat die woord van die Heere in u mond waarheid is."